Die kwaai grommel is terug. En hy grom. Stories. Hey ouers, dis Martin hierso en ek het nuus. Die kwaai grommel is terug. En in hierdie tweede storie grom hy so bietjie, want hy dink goed en hy dink nie om dit te sê nie. So niemand weet wat kwaai grommel wil hê nie. Hier kom die kwaai grommel en hy lyk alweer vies. Duidelik het hy weer die verkeerde kant van die bed gekies. Hierdie storie sal kinders leer om hulle woorde te gebruik en as hulle iets voel, selfs al is dit ongemaklik, om eerder te praat. Gaan luister dit vanaand saam met hulle op Shink Stories en dan sien ek julle vir storietyd. Dan loop die kwaai grommel en grom. Stories.